Goeiedag, dit is Annika de Beer en hierdie is jou midweek weervoorspelling. Soos altyd met trots geborg deur Laeveld Agrichem. Dit is 'n stil weerweek en ons verwag dat die temperature so matig sal wees vir die res van die werksweek met droë toestande. Kom ons kyk net na hierdie. Jou lewe lank bestudeer jy die weer, die grond, mense en vooruitgang. Alles dui op een ding: sonder mekaar kan ons nie. Vir Woensdag verwag ons oosweer langs die kus van Namibië, met ander woorde daardie warm wind wat die temperature langs die kus laat styg. Matige toestande oor die weste van ons land met koel toestande in en om Gauteng waar dit ook gedeeltelik bewolk kan wees. Dan 'n vars en droë oggend Donderdag vir ons binneland met temperature wat in die enkelsyfers gaan wees vir baie dele van ons binneland en dan matig tot warm die middag in die Wes-Kaap en ook in dele van die Noord-Kaap, terwyl dit koel tot matig bly op die Hoëveld en ook oor sentraal Suid-Afrika, die oosweer steeds in Namibië en dan sien ons daar die blou spatsels wat deurkom in die noorde van die land waar daar moontlik enkele donderstorms kan wees, maar dit gaan droog wees in Suid-Afrika vir Donderdagmiddag. Dan vir Donderdagnag en Vrydagoggend verwag ons dat dit steeds koud gaan wees. Jou minimum temperature is nou so rondom 9 tot 8 grade Celsius vir die Vrystaat en dele van Noordwes en dan verwag ons vir Vrydagmiddag dat dit matig tot koel gaan bly op die Hoëveld, maar nou is daar bergwinde wat veroorsaak dat maksimum temperature in die Wes-Kaap en ook dele van die Oos-Kaap gaan styg. En dit is soortgelyk aan die oosweer in Namibië wat ons verwag met 'n warm droë wind wat waai van die binneland af as gevolg van daardie hoogdrukstelsel wat ons het oor die ooste van die land, en hierdie warm droë wind word dan net al hoe warmer soos wat die lug dan nog daal wanneer dit die kusgebiede bereik. En dit is waarom ons daardie warmer temperature gaan sien. Nou as ons kyk na die temperature vir Woensdagoggend, is die minimum so tussen 5 en 6 grade Celsius vir die grootste deel van die Vrystaat. Vir Woensdagmiddag sien ons 21 as 'n maksimum in Gauteng. Daardie baie hoë temperature is ook sigbaar langs die kus van Namibië as gevolg van die oosweer. Donderdagoggend is jou minimum temperatuur nou 8 grade Celsius in Potchefstroom en Mahikeng, en vir Donderdagmiddag is die temperatuur langs die ooskus in die middel 20s, steeds koel tot matig op die Hoëveld en dan word dit nou bietjie warmer oor die verre weste rondom Vredendal. Vir Vrydagoggend is minimum temperature ook in die enkelsyfers vir sentraal Suid-Afrika, maar nou 'n bietjie warmer in dele van die Noord-Kaap, en vir Vrydagmiddag sien ons nou daardie warmer temperature ook in dele van die Oos- en die Wes-Kaap as gevolg van die bergwindtoestande wat ons verwag met 30 in beide Bredasdorp en ook in Springbok. 'n Fris suidoostewind gaan waai met tye Woensdag in Kaapstad met 'n matige noordwestewind wat waai in die Noord-Kaap en 'n fris noordoostewind langs die ooskus van Suid-Afrika, en dit word dan 'n matige noordoostewind in KwaZulu-Natal vir Donderdag, steeds 'n matige noordwestewind in die Groot Karoo wat waai en dan ligte winde rondom die moederstad en 'n matige oostewind vir die volgende paar dae in sirkulasie in Namibië, en dit is wat dan die oosweer ook veroorsaak. En dan sien ons Vrydag ook die bergwinde as gevolg van daardie fris noordwestewind wat waai oor die Noord-Kaap en dan die hoër temperature veroorsaak in die suidweste. Ek gesels weer Saterdag met jou op Ontbytsake. Heerlike week verder.